Goeiemôre, dankie dat jy weer saam met ons ingeskakel is en ons sluit vandag die eerste week oor hierdie reeks van die helde in die Bybel af en ek praat oor 'n bekende ou in die Bybel, een van die mees vir my persoonlik een van die mees interessantste figure juis in die Bybel. Hierdie is 'n ouetjie met die naam van Petrus. Nou Petrus was niks anders as 'n visserman nie. Dit was sy werk. Hy was nie 'n geleerde nie, hy was nie 'n wetsgeleerde nie, hy was net 'n gewone visserman, nê? Sluit aan by gister se gedagte waar ons gepraat oor Elia wat 'n mens iets ons was, nê? Hy was net nog iemand. En tog kyk mooi, die Bybel sê as jy geskiedenis gaan kyk en as jy lewe gaan kyk, gaan jy sien hy was 'n man wat kort van draad was. Hy was ou wat kort somme 'n probleem gehad. Hy dink as wou sê het hy het gesê, hy het niks teruggehou nie. Hy dink wou doen het hy het gedoen. Hy het somme ouens ore afgekap. Hierdie was 'n aggressiewe, kort van draad visserman. En tog kies God om uit as hierdie fire staat, hierdie blits waarmee ou partykeer vuur maak, hy kies hom aan as die een wat die kerk moet begin. Matteus 16 vers 18 sê die Here vir hom, ek verklaar nou vir jou, jy is Petrus. En op hierdie rots sal ek my kerk oprig en al die magte van die doderyk sal dit nie oorwin nie. Hoe amazing is dit nie, nê? Kyk wat gebeur. Hierdie man, visserman, nie so slim geleerd nie. Die gewone ou, eie uitdagings. Partykeer sukkel hy met sy humeur. God kom na hom toe en God sê vir my, Petrus, jy is rots. En op jou gaan ek die kerk bou. En weet jy wat die ergste? Selfs nadat hierdie belofte gekom het, het Petrus weer gemisluk. Het hy weer 'n fout gemaak. Maar die mooi verhaal is op die einde van alles, toe kom die vervulling van God se belofte in oor sy lewe. Partykeer is ons lewe maar in ons pad met die Here soos 'n rollercoaster. Vandag voel ons kan dit doen, ons het die krag en dan môre voel ons weer so 'n mislukking en 'n failure. Maar as ons net by God bly, as ons net lief bly vir hom, ons net ons hart by hom bly en ons lewe in plek probeer hou by hom, weet jy wat gebeur aan die einde van die dag, dan word ons tog die droom wat God oor ons gehad het. Dan kom daai plan wat God vir ons het in vervulling. Moenie dat die vyand vandag jou einde vanuit jou foute skryf nie. Moenie die vyand vandag vir jou vertel jy is net 'n fout nie. Dat dit wat jy doen is net foute en jy maak nie droog en jy gaan nêrens kom nie. As Petrus dit kon regkry om die plan wat God vir sy lewe het in vervulling te bring, selfs te midde van sy geaardheid en die tipe mens en sy ongeletterdheid, nog steeds die begin van die kerk kon begin, kon daai fire starter kon wees. Dink jy wat kan God met jou doen? Dink jy die vermoë het God in jou het? Moenie vandag jouself eenkant sit en dink jy kan dit doen nie. Ek verklaar vandag hoe God kan dit doen. God se plan oor jou is nog steeds dieselfde. Al het jy dalk hierdie nare foutjie gemaak. Vertrou hom. Hy kan dit vir jou doen. Kom ek bid vir jou. Dankie Here dat U vandag elke man en vrou wat hier ingeskakel is, vandag net weer hoop gee. Dat U iets in ons sien wat ons nie altyd onsself sien Here, maar net dit nie dat U bo ons foute kan uitstyg Here. En die plan ons lewe kan vervul solank ons by U bly en U hart soek met alles wat in ons is, Here. Gee ons krag, gee ons energie, gee ons insig om die pad te loop wat U wil hê ons moet loop in Jesus naam. Amen.